Goeiemôre vriende, dit is vandag inderdaad Saterdag die 7de Maart 2026 en mag julle sommer net 'n lekker Saterdag hê. Julle ouers wat nou met die kinders is, ek onthou daai dae wat ek so met die kinders rondgehardloop het en jy moet sportbyeenkomste bywoon. So ek wil net vir julle as ouers sê, ek dink ontsettend baie aan julle. Dit is maar 'n uitdagende tyd wanneer jy so rondhardloop met die kids. So ek dink aan julle, maar dit gaan ook verby, maar 'n wonderlike tyd om so saam met jou kinders te hê. So kom ons raak net so vir 'n wyle stil. Here, dankie vir ons kinders wat U vir ons gee. Here, so 'n groot voorreg wat U vir ons gee wanneer U vir ons kinders gee. En Here, ook wanneer hulle groot raak en hulle volwasse mensies begin word en so onder ons oë te vinnig groot raak. Ons sê ons maar net vir die dankie vir die genade wat U ook vir ons gee, vir ons kinders te gee. Amen. Vriende, mag daar vir julle inderdaad genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, dis die laaste dag van ons meditasie-reeksie wat ons het. Julle weet altyd tussen die boeke, dan doen ek so 'n stukkie eers meditasie voordat ek aangaan na die volgende boek toe. Vandag se meditasie vat ek uit Psalm 123, ook 'n gedeelte wat ons in die ou tyd baie keer gebruik het as 'n foto, né? Pragtig. Kom ek sê dit vir julle, dan oordink julle 'n bietjie die woorde. Ek sien na U op, U wat uit die hemel heers. Soos die oë van 'n slaaf gerig is op die hand van sy eienaar, soos die oë van 'n slavin gerig is op die hand van haar eienares, so is ons oë gerig op die Here ons God, totdat hy hom oor ons ontferm. Dink so 'n bietjie, wat tref jou hier? Wat se woord tref jou? Woorde tref jou. Dan mediteer jy 'n bietjie daaroor. Ek sien na U op, U wat uit die hemel heers, soos die oë van 'n slaaf gerig is op die hand van sy eienaar, soos die oë van 'n slavin gerig is op die hand van haar eienares. So is ons oë gerig op die Here ons God, totdat hy hom oor ons ontferm. Ontferm U oor ons, Here. Ontferm U oor ons. Psalm 124 vir die tweede gedeelte van wat ons mediteer. Aan die Here kom die lof toe, dubbelpunt. Hy het nie toegelaat dat ons hulle prooi word nie. Wie dit ook al kan wees, in jou werksplek, in jou omgewing, in jou familiekring. Ons is bevry soos 'n voël uit die wip van 'n voëlvanger. Die wip het gebreek en ons is vry. Ons hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Pragtige gedeelte waar jy 'n bietjie kan mediteer. Jy het Psalm 125 uit, wanneer die psalmdigter die volgende sê: Die wat op die Here vertrou is soos Sionsberg wat nie wankel nie en altyd vas bly staan. Soos die berge Jerusalem aan alle kante beskerm, so beskerm die Here sy volk nou en vir altyd. Die wat op die Here vertrou sal altyd vas bly staan.
Die Here beskerm ons van alle kante, nou en vir altyd. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, juis omdat julle so bewus is van hierdie liefde van God, so bewus is van die genade van die Here Jesus, en so bewus is van die teenwoordigheid van die Heilige Gees.